Voel jy God antwoord nie jou gebed nie? Voel dit vir jou asof jy bid en bid en bid en niks deurbreek nie? Bring soveel frustrasies en dan raak ons kwaad vir God en ons plaas God onder ons omstandighede. In plaas om te sê, Here, wat is dit wat ek mis? As ons kyk na Elia, is dit 'n man wat, soos ek en jy, net God aanbid het. Maar Elia het geweet om in die teenwoordigheid van die Here te wees. Ek wil lees in 1 Konings 18. Wat gebeur? Die volk wil God nie aanbid nie. Hulle het Baal-profete, Astarte se profete en profetesse is almal daar rondom Elia. En vir 'n volle dag lank is Elia in die teenwoordigheid van die Here. Spot hy met die ander profete. Maar daar is 'n hele dag waar daar tyd gespandeer word wat Elia homself een kant plaas. En op die tyd van God roep hy en God bring vuur. Op die tyd van God verklaar hy dat bakke water gegooi moet word op die altaar. En hy roep God en God gee vuur. Elia was in die teenwoordigheid van God. Maar wat gebeur daarna? En hierdie is so interessant. En ek lees in 1 Konings 18 vanaf vers 43. Daarom sê Elia vir sy dienaar, klim toch op, kyk uit na die see. En hy het opgeklim en uitgekyk en geroep, daar is niks nie. Toe sê Elia, gaan weer, 7 maal. En die 7de maal roep die dienaar, daar gaan 'n wolkie soos 'n man se hand op uit die see. Toe sê Elia, gaan op, sê vir Agab, span in en trek af, dat die reën jou nie terughou nie. En in 'n oogwink, mag ek die woord suddenly gebruik? En in 'n oogwink was die hemel swart van wolke en wind. En 'n groot reën het opgekom en Agab het op die wa geklim en weggetrek na Jesreel toe. Maar die hand van die Here was oor Elia, so dat hy sy heupe omgord en voor Agab uitgehardloop het in die rigting van Jesreel. Wat sien ons wat gebeur? Elia spandeer tyd in die teenwoordigheid van God om God groot te maak, totdat God sy teken gee dat jy nou kan deurgaan. So dikwels wil ons 'n vinnige gebedjie doen, so dikwels wil ons smeek in sobat voor God. Maar die posisie wat Elia hier ingeneem het, was die van 'n vrou wat in baring is. 7 keer loop sy dienaar op teen die berg en kom af. Dit het tyd gevat vir daardie proses om plaas te vind. Elia het nie net 'n uur of 2 voor God geslê nie. Hy het sy hart voor God uitgebring. Hy het gesê, Here, ek staan nie hier op voordat daar nie 'n deurbraak is nie. En so dikwels wil ons 'n vinnige gebedjie doen. So dikwels wil ons God se woord gebruik soos 'n towerstafie. Maar het jy al ooit die woord van God joune gemaak? Het jy al ooit die woord van God deur jou laat vloei? Het daardie woord wat die Here vir jou gegee het vir jou deurbraak al werklik 'n hartklop vir jou geword? Voor daai hartklop nie deel van jou lewe is nie, kan jy nie die lewe van daardie woord gebruik in 'n gebed nie. Ons sien dit in Genesis 1. Die gees van God het gesweef oor die aarde, oor die waters wat donker en woes en leeg was. En eers toe die tyd reg was, was die gees en die woord daar. En toe die gees en die woord hande vat, toe sien ons skepping plaasvind. Wanneer laas het jy so gebid dat die woord en die gees saam hande vat en jy spreek en daar gebeur iets? Sondag waar ek bedien het, het ons begin met aanbidding en daar was niks nie. Ek het die woord gebring en daar was niks. En skielik op 'n stadium toe lees ek 'n teksvers en die gees van God kom oor my. Ons gaan terug in aanbidding in
En in ons tweede tydperk van aanbidding, kom die Here neer. En hy kom so sterk neer, dat van ons op ons knieën val, en daar mense was wat op hulle knieën gelê het, en die woord van God begin spreek. Wat het gebeur? Ons het tyd gemaak om God groot te maak. Ons het tyd gemaak om in die woord te spandeer, en toe ons weer begin om God groot te maak, toe kom die heerlikheid van God neer, en hy spreek met ons. Jy sit in 'n situasie vandag, wat dalk vir jou moeilik is. Jy sit in 'n situasie vandag wat dalk vir jou stremmend is. Maar God vra vandag, wanneer gaan jy tyd spandeer met my? Sodat God gehoor en ervaar kan word. Wanneer gaan jy so in die hart van God inklim? Nou geef my sê net, dit is onmoontlik. Gaan afsluit met hierdie getuienis. Getuienis wat bekend is. 20 vroue en een man besluit om vir 90 dae 6 ure 'n dag voor God tyd te spandeer. Hierdie vrouens kan nie lees of skryf nie, maar hulle het 'n hart vir God. Elke dag van 3 uur tot 6 uur spandeer hulle tyd met die Here. Daar's 'n klomp dinge wat rondom dit is, maar in die okkultiese wêreld gaan daar 'n sein uit wat sê, as hierdie mense vir 90 dae 6 ure 'n dag bid, is ons krag vir 70 jaar oor hierdie plek gebreek. En die okkulte begin hulle aanval. In daardie 40 dae tot op daardie stadium, wat die okkulte begin het om teen hulle te gaan, het hulle reeds, sonder dat hulle dit weet, internasionaal 7000 herlewings veroorsaak. Die okkulte het dit geweet. Die witch doctors het dit geweet. En daarom het hulle teen hierdie mense gekom. Wanneer laas het jy gesê, Here, ek is bereid om vir 10 dae, 2 ure 'n dag, in u teenwoordigheid te spandeer, totdat u vir my die skrif gee, sodat die gees en die woord in eenheid kan kom, en die genesing kan plaasvind. Die deurbraak kan plaasvind. Maar ons bid ons probleem, en ons smeek in sobat vir die deurbraak vir die probleem. As jy deurbraak wil hê vir dit waar jy is, kontak God. Elia, jy lê op jou knie totdat hy wil kom. Vir jou deurbraak het jy nodig. Nou geef my sê, Renee, wat moet ek doen in daai tyd van gebed? Net 3 goed. Vra vir die Here in jou lewe, wat is daar wat nie reg is nie? Begin daaroor belydenis doen. Sal oor 'n paar weke praat oor meer van dit. Die tweede ene is aanbid God. Spandeer meer tyd in aanbidding en lofprysing teenoor God, laat sy gees by jou wees. En dan in dit sal hy vir jou 'n woord gee. En dan sal dit wees soos in Genesis. Die gees sal daar wees, die woord sal daar wees, die twee sal met mekaar kom. Jy sal spreek en die resultaat sien. As jy sukkel, reik uit. Ons sal help. Daar is altyd deurbraak as ons God benader met ons hart in lyn met God se hartklop. Dan sal die wolkie kom. Jy sal deurbraak sien. Ek seën jou vandag. En Vader, ek wil vra dat u elke hart sal vul met 'n gees van gebed. Here, dat hulle so 'n honger sal hê om te bid, om U groot te maak. Maak weer opnuut daardie honger wakker in elkeen van ons om U groot te maak, want dis al wat ons sal deurtrek in hierdie laaste dae. En Vader, dankie dat U ons hoor. Ons prys U in die naam van Jesus Christus. Amen. Mag jy daardie honger om God te aanbid weer opnuut ervaar. Shalom.